Soos ek hier sit met die kennis wat ons nou het, weet ons van geen kriminele aksie of enige weet, omkoperij of misdade van enige aard nie. Maar ons gaan dit nogtans ondersoek. In die hart van die story is een frustratie wat goeie, gewone mense aanvoel. Hulle lees van hierdie Guptas wat so korrup is en al hierdie goed doen. He. Die laaste 7 maanden, dink net die 2 boeken wat gebreek het, die publieke beskermheers is een verslag. Al hierdie goed wat uitgekomen, het is die jongste 7 maanden, mense is geskok. En nou sê hulle, ek kan nie by die Guptas uitkom nie, hulle sit ergens in Dubai. Maar ek kan by MultiChoice uitkom, ek betaal sy intekengeld en ek ken hom en hy lyk vir my na 'n respectabele maatskappy. Ek moet hom kry om hierdie Gupta kanaal af te haal, nee. En ek dink op die ou einde is dit die, in die hart van die saak is die frustratie van mense, hulle sien, hulle hoor hierdie goed, hulle sien hierdie goed, hulle sê, ek wil nie hierdie kanaal moet op die lug wees nie, hy word befonds deur mense wat ek met al hierdie goed van lees. En toe sê ons nou, kom ons kyk, waar kom die kanaal vandaan? Is daar dalk iets verkeerds? Nou die kanaal het een lang oploop, die idee was, jy weet MultiChoice as die naam nou sê, is bietjie corny, MultiChoice, baie kanale, jy kan kies. So die idee van die platform is, jy bied soveel as moontlik wat die verskeidenheid. So, in sport bijvoorbeeld, kyk jy helft van die wereld as Man United speelt in Liverpool, ne? Maar nies is anderste. Elke van ons die ander nies voorkeer. Hierdie hou van CNN, want is liberaal. Daai hou van Fox News, want is bietjie meer conservatief. Ander hou van Al Jazeera, of omdat hy cultureel, jy weet, meer Arabisch gesind is, of omdat hy van sy boodskap hou, of Russia Today, wat beklei met Amerika. Ons het Turkse nies, Griekse nies, Chinese, Hollandse, Duitse, elke moontlike nies op aarde wat ons kan dra. Dit is baie belangrik. Want jy moet vir mense daai keuse gee om te sê, jy kies 'n nuuskanaal. Dit is bietjie soos Meryl Streep, as jy maar die analogie veroorloof. So, paar jaar terug het Meryl nou hand om die lyf gestaan met Harvey Weinstein. Nee, en gesê hy is God en so aan. Maar, vandag is hy baie in die verleentheid. So as Harvey haar vandag genader het en gesê het, kan ek jou drukkie gee, sal sy vinnig omgespring het. En dit is min of meer analogie vir jou vraag. Die oorsprong van die kommentaar in die jongste tyd is natuurlik dat ons nie doen wat gevra word nie. So een klomp van die aksies wat nou gebeur het, gaan nie per se oor, jy weet hierdie ou het dit onwettig gedoen of die SAIK is betrokke met encryptie of wat ek al nie. Dit gaan primair daaroor dat mense wil, hulle wil MultiChoice so irriteer of verneder of wat sê, aanpoor, wat is jou woord, uitlok. Goed. Dat hy hierdie kanaal stop, hy moet hom van die lig afhaal. En as dit nie met MultiChoice werk, die miskien werk met Naspers, so kom ons maak die wereld so warm as moontlik vir Naspers, en dan gaan hy aksie neem. En as Naspers dan nie reageer nie, dan sê ek, jy is arrogant. Maar die doel van al hierdie beledigings is maar eintlik net om aksie te kry. En die aksie wat gevra word, is haal die kanaal van die lig. Maar jy weet ons in daai ding, heel wat bespreek. As jy nou daaraan dink, kom ons sê ons doen dit, jy vind een skuivergat in die contract loop in elk geval uit juni volgende jaar, maar kom ons sê jy krijg skuivergat en jy haal om vir die lig af vanavond, goed? Wat gebeur nou? So ons is 2 weke voor die ANC se verkiesingscongres, of jy nou van die kanaal hou of nie, maar ANC7 speel een belangrike rol in die debat, nee? Dit verteenwoordig een sekere siening van een groep mense binnen die ANC. Nou, sê vir iemand wat so warm onder die kraag is, en wat jy nou in die lapelle gryp, en sê, jy moet hierdie kanaal afhaal, sê vir hom goed, as jy nou in hierdie posisie was, sal jy dit doen, sal jy regtig 2 weke voor so belangrike verkiesing, een van die stemme uit die spel haal, ne? Is dit goed vir die demokrasie? Sê mens goed, kom en sê, jy doen dit nou, wat van die Afrikaanse stemme, wat van meer die 24ste stemme oor 2 jaar, dan is daar een platform, iemand hou nie van jou nie, hy sê, ek hou nie van jou inhoud nie, ek hou nie van jou eienaar nie, ek wil jou stem uit die demokratiese debat haal. Nee, daai soort van ding, daai sensuur, daai toewurg van een keelgat wat wil praat, dit is een baie gevaarlike ding in die demokrasie. Ek dink as ons as een persgroep moet besonder sensitief daarvoor wees, ons kan nie Guptas haat, ons haat korrupsie, ons stem allemaal daarvoor saam, nee? Maar ons moet nou versigtig wees oor die konsekwensies wat ons nou loslaat.
die meeste van die, die beweringen of aantuigings of wat, kan mens van redelijk vinnig beslis, nee, kan kyk, is het waar of is het nie waar nie, en die vraag antwoord. Partij van die goed moet je echter een proces volg, jy moet sê, wat is die bewering, jy het gesê op so'n dag, kom ons gaan kyk, het dit gebeur op so'n dag, toet jy hierdie ontmoet, wat is die implikatie, jy moet miskien een rechtsopinie kry, so dit kan het ek nie vat, so op die oomblik het multi-choice dan nie een sperdatum gegeen nie, maar hierdie, ek dink nie die goed gaan lang vat nie, ek dink is een kwestie van weke, liever as maande, en dan moet hulle nou mooi kom en rapporteer, vir naspers sê ons het ons job gedoen, vir die publiek sê dit het ons gedoen, ons hel een bykie oor naar die kant van voorzichtigheid en ons sê, goed, kom ons gaan liever door die proces, as daar enige kredietwaardigheid in die bewering is, sal ons onderzoek, ons sal mooi na hom kyk, ons sal terugkom. En ek dink daarmee wil ons sê, ons voel rechtig aan, die land is in een, seker in my leven, een van die moeilikste fases wat ek ooit gehad het. En mense wil sien, jy is ernstig, en dan wil jy moet, jy weet het, beweeg. En dis wat ons probeer op een manier reflecteer.